Solank as dit hy klop, solank gaan ek nog daai warrior spirit hê. Warrior is 'n ding wat net is 'n ou wat nooit sal nee sê nie, is 'n ou wat nooit gaan opgee, maak nie saak hoe moeilik dinge raak nie. Hi julle, ek is Duane Vermeulen. Ek deel met jou my 8 stappe oor leierskap en samewerking met Libertas Besigheidsinstituut. So skryf nou in.